Hallo en welkom aan alle Graad 7's. Dit is vir my super lekker dat jy weer vandag saam met my kan kom kuier. Ons is bezig met een reeks Unusual Victory. So vir die paar, laaste paar weke praat ons oor Bybelstories en mense wat een Unusual Victory ervaar het. En vandag gaan ons aan met die reeks en ons praat oor een baie bekende story en het gaan oor een man wat baie sterk is. So in hierdie story dan lees ons oor een man met die naam Manoach. So hierdie ou het nie gehelp bou aan Noach's ark nie, maar dit is Simpson's pa. So ons lees dat sy vrou kinderloos is en dat die engel van die Here na hulle toe kom en sê, maar hulle sal 'n kind in hierdie wêreld inbring, maar sy mag nie wyn drink of bier drink of iets onrein eet nie en hy mag ook nie sy hare afskeer nie. En soos die engel gesê het, wat gaan gebeur, het dit gebeur en hulle bring 'n seun in die wêreld in en sy naam is Simpson. So Simpson se doel was om die Israeliete te red van die Filistyne, want die Filistyne het die Israeliete beheer. So, hy het sy hare baie lang gegroei, ek dink seker van ons lyk so Simpson in hierdie lockdown met hierdie haarkappers wat allemaal toe is, maar dis nie die punt van die story nie. Die punt is dat Simpson sterk is en die Israeliete red van hierdie Filistyne af. So, net om vir julle idee te gee hoe sterk Simpson was ons lees waar hy 'n jong leeu verskeer en 1000 Filistyne met 'n kakebeen van 'n donkie doodslaan. So, hy was regtig insanely sterk. So, in hierdie story dan ontmoet hy hierdie vrou Delila en hy raak verlief op Delila en die Filistyne hoor dit. En hulle maak 'n deal met Delila dat as sy kan uitvind waar hy sy krag vandaan kry, dan gaan hulle vir haar baie geld gee. En sy probeer die hele tyd uitvind waar hy sy krag kry, maar Simpson lieg vir haar en sê, maar dis waar my krag is, en dis waar my krag is, en sy doen hierdie sekere goed, maar na ruk raak Simpson so geïrriteerd met haar, want sy hou aan nag, waar kom jou krag vandaan? En hy sê uiteindelik vir haar, maar my hare was nog nooit afgeskeer nie. As jy my hare afsny, sal ek moedeloos en magteloos soos enige ander man wees. En hy raak in die slaap en hulle skeer sy hare af en hulle steek sy oë uit en die Filistyne vat hom tronk toe. En daarsel word hy half verslaaf. En op 'n dag wil die Filistyne 'n offer bring, want hulle het hulle vyand Simpson gevang. En na ruk sê hulle moet Simpson bring vir hulle entertainment. En hulle sit hom tussen die hoofpilare wat die tempel regop hou. En Simpson bid vir God en ons lees dit in Rigters 17 vers 28. Simpson bid toe tot die Here: Oppermagtige Here, dink tog aan my. God, maak my tog net hierdie een keer so sterk dat ek my op die Filistyne kan wreek vir my oë. En ons almal ken die res van die story, die pilare breek en almal in die tempel gaan dood en hulle sê, hy het so baie mense doodgemaak, so baie Filistyne doodgemaak, dat het nie eers naby kom aan die Filistyne wat hy al ooit in sy lewe doodgemaak het nie. En ek wil bietjie rewind net voor hy die tempel breek, want jy voel dalk soos Simpson. Jy is ook in 'n situasie en jy voel magteloos, want jy kan nie eers sien wat gaan gebeur en jy kan nie eers sien hoe jy uit hierdie uit gaan kom nie. En maar baie keer as jy hierdie story die eerste keer hoor, dan dink jy, Simpson se krag lê in sy hare. Maar dit is nie so nie. Hierdie stukkie wys vir ons dat sy krag van God afkom. En net so is jou krag nie in die situasie in wat jy is nie. Of dit nou is, jy sukkel met skool, of daar soos iemand wat naby jou is, wat dood is, of in die hospitaal is, dit bepaal nie hoeveel power jy het nie. Ons hou baie daarvan om vir mense te sê, ek is in alles in staat deur Christus wat my krag gee. Maar die kern van daai vers is Christus gee jou krag. So maak nie saak in wat se situasie is nie, wil ek jou vandag uitnooi om na God toe te gaan en op hom staat te maak om jou krag te kry. So op daai noot, kom sluit die oë en bid ons al. Dankie Jesus vir nog 'n amazing awesome dag Jesus. Dankie vir al hierdie kinders en al die mense wat luister Jesus.
vir die situasies waarin hulle is, Jesus, waar hulle voel soos Samson magteloos voel, Jesus. Jesus vra dat hulle na U toe sal draai en dat U hulle krag sal gee om hulle battle te oorwin, Jesus. Dit bid ek in U wonderlik en heilige naam. Amen. Azai, dit is al van my kant af. Ek hoop jy het 'n awesome dag en 'n lekker week. Ek sien jou volgende keer.